En dankie tog, hier begin die partytjie. Ons kan lekker social, die drama is verby. So dit was my spesiale oomblik toe ons al vyf eintlik net weet ons het mekaar. Ek is excited om nuwe vriendinne in my lewe in te bring. Ons geluk, liewe Johan, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hiep hiep. Hooray! Hooray! Ek het actually kersies. My maat. Baie geluk met jou verjaarsdag. Dankie, my mooi. Jy is so 'n ongelooflike spesiale mens wat net altyd ander mense eerste sit en jy maak my eintlik die bliksem in partykeer. Want ek wens net jy wil bietjie opstaan vir jouself en goed sê soos wat dit is. Maar nietemin, jy's baie spesiaal. Ou Cohen is so gelukkig om 'n mamma soos jy te hê. En mens kan sien oor sy hele demeanor en hoe rustige baba hy is. Dit sê vir my baie van wat se mamma jy is. Hiep hiep hooray! Yay! Louise sien my vir wie ek is. En dit het my hart so bly gemaak dat al die ander kon hoor wat sy van my sê, sodat hulle ook dit sal kan ervaar wat sy van my ervaar. Ek voel jammer vir haar, want sy is stunning. En ek wens mense wil nie so oor haar loop en op haar trap nie. Ek's baie dankbaar vir Louise se mooi woorde na alles wat gebeur het, want ek voel dit is presies wat sy nodig gehad het, is 'n bietjie words of encouragement. Dit was vir my mooi om te hoor hoe iemand van iemand kan praat wat sy nou al 'n rukkie ken, want ek voel elke persoon het goed in hulle. Is jy okay? Ek's frustreerd. Ek hoor jou. Ja. Ek voel net daar's 'n plek en tyd vir alles. Soos Ja, ek hoekom hoor jou. nou voor almal, voor haar gaste, soos I don't get it. Ansu het die situasie so mooi gehanteer eintlik. Ek voel net, can we just choose a better day? Like, for shit's sake.